ons kyk wat in vandag se koerante aan die gang is en Gert van der Westhuizen van Netwerk 24 kuier in die ateljee. Goeiemôre Gert, hartlik welkom. Môre Elsa, baie dankie. Ons hoop jou Valentynsdag was heerlik geweest. Ja, dit was baie lekker, hoef ten minste nie te gewerk het. Oh, dis goed, een voordeel. Ons begin met die beeldse voorblad, ANC besluit steeds nie oor ys nie. Ja, jy weet, dit gaan nou oor ys, maar eindelijk is dit twee moeilike presidente, wat ons oud presidente, wat ons na vanmorgen weer kyk. Jy weet, die ANC het maar basis die hele kwestie oor ys, maar Gashule as sekretaris-generaal, ek dink wat moet terechtstaan op 21 aanklagte van korruptie, en Jacob Zuma, wat deur 30 getuies geïmpliseer is by die Zonnekommissie en staatskaping. Nou ja, hy moet vandag weer voor die kommissie verskyn. Hy het gesê, hy gaan nie MK, of een deel van MK Veteranenvereniging het gesê, hulle gaan hom beskerm met hulle lewens. So ons sal nou maar sien wat gebeur vanoggend. Die ANC het nie een sterk besluit geneem die naweek nie. Hulle het wel net uitgekom en gesê, hulle steun die Zondekommissie en Jessie Duarte het 'n ommekeer gemaak, nadat sy verlede week vreemde goed oor die Zondekommissie gesê het sy nou die regter om verskoning gevra. Weet maar, dis eintlik nie 'n baie goeie situasie waar ons nou sit nie. Dis asof die mense die ANC gijselaar hou. En dat ons nie regtig kan vorentoe beweeg nie. Baie mense sê nou, ys Magashule se beweegruimte word minder, maar dit, hulle hou nog steeds die ANC gevang en dit gaan nog steeds daaroor om sulke mense te beskerm. Daar is nog steeds 'n groep binne die ANC wat hulle wil beskerm. En hulle het dan nog nie hulle les geleer met oud-president Jacob Zuma nie, wat die hele tyd beskerm is. Mm-hmm. En nou sit ons met hierdie probleem wat ons het. Hy moet nou vanmorgen weer opdaag by die Zondekommissie, ons sal nou maar sien of dit gebeur. Ja, dit is 'n Dis maar letterlik 'n wag en sien situasie, maar nou ja. Bladsy 7 van die beeld, 'n uniform beteken nie, jy's fiks nie. Ja, dit is nou die MK dreigemente wat ons gekry het oor die naweek, of nie oor die naweek nie, al voor die naweek, jy weet, maar duidelik is MK ook verdeeld, want een groep hier in Gauteng het gesê, oud-president Zuma moet na die Zondekommissie toe gaan. Dit staan nou aan die man hierso wat die uitspraak gemaak het, is oud-generaal Sipiwe Nyanda, wat een man is met 'n ernstige militêre agtergrond, nou ja, die ander kant van die MK vleuel wat president Jacob Zuma ondersteun, sal jy nou nie so ver gaan om te sê, hulle het bewese militêre ervaring nie. Daar was Vrydag 'n skitterende artikel in die Daily Maverick van Rebecca Davis oor Karl Niehaus, wat nou daar so die groot man is wat al die geluide maak, wat sy hom genoem het, die ANC se premium shapeshifter en soldier of misfortune. Nou, dit is 'n baie goeie artikel wat baie mooi na die man kyk. Hierdie en ek weet, daar is verlede maand, het is Fikile Mbalula, die minister van vervoer, ook tweets uitgestuur oor Karl Niehaus en Kebby Mpatswe, sy kameraad, die het weggehardloop van die MK opleidingskamp af, waar hy nou sy arm verloor het in die proses daarna. So dit is eintlik nie bewese soldate nie. En die berig sê ook, jy weet, dit, as jy uniform dra, beteken dit nie, jy kan oorlog maak. Jy weet, en dan verwys professor Ian Liebenberg verwys daar juist na die AWB in die vroeë jare 90, jy weet, wat uniform gedra het en oral geraas en geblaas het, maar eintlik regtig nie reg was om oorlog te maak. Ander mense sê nou weer, dit kan gevaarlik wees die dreigemente van die MK groep, omdat hulle daar kontakte hoor op in die regering het. Nou, mense sal nou maar moet sien wat gebeur, jy weet, maar dit is 'n ongesonde situasie waarmee ons sit, jy weet, want die mense daag basis die Suid-Afrikaanse grondwet uit. Jy weet, basis wys hulle middelvinger vir die Suid-Afrikaanse grondwet. Jy weet, en die Zondekommissie het ook uit sy pad uitgegaan om oud-president Jacob Zuma ter wille te wees. Dat my dink in die Afrikaanse uitdrukking, die keizer is Karl Niehaus. Ja. Ja, dis ek dink vir dis maar. Dit is nou 'n goeie gebruik van die die Afrikaanse uitdrukking. Jy weet, maar is net verstommend in 'n land soos ons sinne wat jy al klaar met so baie geweld sit. Mm. Klaar, julle gaan nou praat oor die misdaad. Mm. Maar wat so groot probleem is, jy weet, om nou met sulke dreigemente ook nog voor in dag te kom. Op 'n meer ernstige noot, ek dink selfs ook die feit dat iemand soos Julius wat vreeslik weet gewelddadig wil wees en hulle praat van the war room en alles. Dit is dieselfde mens, weet nie wat hy gesê is nie, hy kan net so ook vir hom gesê het, as hulle dit nou waag mee het om arresteer, sal ons nou die land so bietjie onstabiel maak, saam met, want dit is 'n karantfiguur, wat van geweld hou, wat nou die hele tyd na hom toe gaan. Jy weet, en dan kan het gevaarlik. En bygesê, ek meen, dit is letterlik 'n tweet weg, ons het ons nou gesien in die verlede, ja. Wat 'n tweet word gemaak, of wat ook al, en dan is die ander op hulle. Ja, twee goed daarso natuurlik. Ek sien Vrydag in die Mail and Guardian was daar 'n groot berig dat die EFF se nasionale uitvoerende komitee is nie baie tevrede met wat Julius Malema gedoen het nie, want hy het blykbaar nie hulle toestemming gehad nie. En dan die tweet, soos jy terecht sê, dis net 'n tweet weg van anargie of whatever jy dit ook al wil noem. En as jy Donald Trump
verbied om Twitter te gebruiken, dan moet je ook hierdie mense wat hier plaaslik Twitter gebruik om geweld aan te blazen, dan moet hulle ook van Twitter afgaan. Ja, je moet maar consequent wees. Nee, ek stem helemaal so. Mens hou nie daarvan om sulke goed te doen nie, maar in sekere gevalle lyk dit soos met Trump, moet jy dit maar doen. En ek, as mens dit nou skrikkelijk ver wil terugvat, dit sal nou nie so raak nie, maar as jy nou dink aan Rwanda, daar was 'n kodewoord. Jy weet, hulle het van die mense begin verwys na kokkerotte en dit was letterlik 'n radioopdrag. En hulle het al 800,000 mense doodgemaak. Maar jy weet, en dis die krag wat Twitter eintlik ook maar het. Jy weet, want dis nou die nuwe tegnologie. Ja. Jy weet, maar dis presies dit. Dis ek weet en almal hierdie ding wat jy op Twitter sien, we waiting for the sign. En op 'n stadium kan dit gevaarlik raak. Ja, so mense moet wakker wees. Al hierdie beledigings op Twitter, soos jy nou tereg opmerk, as jy nou een groep van die bevolking die heeltyd beledig op Twitter, dit skep nie 'n baie gesonde situasie. So, ek weet hulle gebruik eintlik die ding van Mama Winnie, is she giving us a sign now. Weet om dit sy nou oorlede is, maar dis 'n baie gevaarlike plek om te wees. Ja, ja, gevaarlike speletjies, regtig waar. So gepraat van Trump, ek sien net haar 24 berig, Trump swaai steeds scepter onder Republikeine. Ja, hy is toe nou, soos allemaal verwag het, onskuldig bevind, alhoewel die meeste, of meerderheid senatoren gestem het, dat hy skuldig bevind word in sy staat van inperking, maar ek denk net 7 Republikeine het teen hom gestem. Nou sê waarnemers, dit bewys, hy het maar nog steeds hou vas op die Republikeinse partij. Ek denk regtig nie, hulle dink regtig aan die 75 miljoen stemme wat hy gekry het. En hulle besef, hulle kan nie daar sonder gaan nie. So hulle wil nie dalk te openlik uitkom teen om nie maar Mitch McConnell, wat die leier van die Republikeine in die Senaat, het 'n baie, baie sterk toespraak gehou. Saterdag, wat hy basis gewys het op alles wat Trump verkeerd doen, het alles wat gerei het oor die bestorming van die Kongresgebou, die hele ding van die verkiesing is van ons gesteel. Maar toch het hy teen Trump se skuldig bevinding gestem. Maar dit lyk my nou, daar is ook sprake van kriminele klagte teen Trump. Jy weet, as een mens nou net kyk na die hele opsweping wat gelei het tot die bestorming van die Kongresgebou, jy weet, tot die dood van 5 of 6 mense gelei, dis 'n ernstige ding. Dis ook soos Jacob Zuma wat basis die middelvinger vir die grondwet wys. En die feit is, die Republikeine het hom ook te lank verdra. En net soos die ANC vir Zuma verdraad en Zuma beskerm het. Jy weet, as een mens nou kyk, mense wat nou nog in die ANC sit, soos Gwady Mantashe byvoorbeeld, hy het verskrikkelik beklei om Zuma te beskerm. Selfs president Cyril Ramaphosa het destijds vir Jacob Zuma beskerm. Dieselfde het met Donald Trump gebeur. En weet, in so geval skep jy 'n monster wat jy later nie meer kan beheer nie. Ja. En dit hardloop met jou weg. Ons gaan voorbij vanochtend se koerant die media bespreken met Gert van der Westhuizen van Netwerk 24. Weer eens welkom, Gert. Dank je, Elsa. Eerste besending van Johnson & Johnson en stof dalk al dinsdag hier. Ja, ek sien daar is 'n berig wat sê die eerste besending van die Johnson & Johnson en stof is op pad en dit sal nou, dink hulle praat van 80,000 doses. Ek sien julle gaan nou later in meer besonderhede praat oor COVID-19, maar ek sien die enstofkrisis raak 'n probleem. Ek sien daar is 'n bietjie kriewelrigheid as mens gister se City Press gelees het, die hoofberig tussen Indië en Suid-Afrika oor die AstraZeneca-enstof wat hier aangekom het en wat hulle ons nie in kennis behoorlik gestel het na bewering van die vervaldatum nie. Wat beteken dit gaan basies nutteloos wees, want voor jy die tweede dosis moet toedien, gaan dit verval het. Ek sien ook net daar is 'n interessante in die berig word ook daarom al gesê waar die inentings gaan plaasvind, so lyk my daar is 'n bietjie vordering, maar daar word ook gesê die Suid-Afrikaanse Nasionale Bloeddiens het gesê die mense, ek dink in 4 provinsies, dink hulle, het meer as die helfte van die mense het al die coronavirus opgedoen, want hulle kom het agter deur die teenliggaampies wat hulle in die bloed sien. So dalk is die infeksiekoers baie hoër as wat ons gedink het, maar dit beteken dan seker ook dat dan baie mense ook gesond geraak daarvan, of mense het herstel daarvan, so hopelik. Maar ja, dis nie goeie nuus nie, en dit is maar nog steeds met ons, en die virus bly met ons, en ek sien daar is probleme in die Europese Unie ook met die eindstoffe, so dis daarom nie net hier by ons nie, maar ek sien, as een mens nou kyk na lande waar die eindstoffe toedien is, Israel lyk my die voorloper in die stadium, wat al per capita die meeste mense die eindstoffe gegee het. Ja, en dan soos nou, wat ek nou vir my nuus of trek gebring het, meer as 15 miljoen mense in Brittanje ingeënt. Ja, dis al 'n klompie is nie. Ja, dis al baie ouer. Ja, as een mens nou vat, hier by ons is het nog nul, maar ons is nog nie op 1.5 mense. Nee, ons is. Johan Rupert. Hy het 'n bietjie moeite gedoen, Switserland toe, maar as hom eerste Afrikaner wat hom het. Maar die meeste van ons het nou nie die geld om gou-gou Switserland toe te vlieg. Ja, as jy of jy nou sy familie is, of jy fisies vir hom, of hy nou 'n neefie saamgevat het, of 'n swaar. Jy weet of hy op sy eie gevlieg het. Dit sal interessant wees, want ek dink, as hy op homself, om in die vrou gaan, en jy dink, daar's plek vir nog 12 mense in die straler, meneer Rupert. So dit sal interessant wees. Dit sal interessant wees, Jorne, jy is heeltemal reg. Ons beweeg na F&B en Valentynsdag.
Ja, terwijl jullie nou zo so vrolijk en rooi getoe is vanmorgen, is nou net ek in Jornay. In blauw is. In blauw is hy so. Oudgetrouwd is, het gebeur as jy oudgetrouwd is, dan bij hem al blauw. Ek sal liever sy kommentaar lever die Jornay. Ek sien net, FNB sê, hulle is bekommer die verkope van chocolade en allerhande valentijnsgoedertjies gaan bykie daal, weens die pandemie. En gewoonlik is dit nou een tyd wat vooral die verkope van chocolade nogal kwaai stijg. Ek sien verlede jaar het met 171% gestijg. Vergeleke met die vorige jaar. En die verkope van chocolade online het meer as dubbel met 316% gestijg. Wat nogal tamelijk baie is. Maar het lyk my mense koop daarom nog steeds online. So hulle verwag nogal die online aankoop is al goed lyk. Maar oor die algemeen gaan het bietjie minder wees. Maar dit gebeur maar met die meeste van die bedrywe in tydens die pandemie. Julle het ook gepraat van die toerismebedryf vroeger. En ja, daar is maar een paar probleme daar. So Valentijnsdag is ook een slagoffer. Ja, ek denk maar net om op so'n manier ook met die werkelijkheid geconfronteerd te word, Gerrit. Dit skep een bietjie van een ander prentjie. Die burgerse voorblad berig, boere vier vol Kalahari rivier. Ja, daar is die foto van die boere daar, wat heeltemal met hulle kleer en alles daar in die water sit. Dit is die Kuruman rivier, wat na die goeie reën, het hy na 33 jaar, soos die bericht het sê, weer sy hartland, na die Kalahari by Ashkam gevind. Jy weet, ek sien daar is mense, groot opwinding het natuurlijk geheers, en mense van Appington en omstreek het meer as 200 kilometer gery om die geskiedkundige gebeurtenis waar te neem, jy weet. Jo. Nou ja, so baie water, die Kalahari is nogal ietsie om te vier. Vir my die perspektief, toe ons dit bespreek gister, is om te dink, jy weet, ek was 14 jaar oud, jy het die hoërskool toe gegaan, waar die laaste keer was, waar die rivier geloop het. Ek dink die mens besef het nie, as ek nou dink hoe lang terug, ek kan juist onthou wat gebeur het op 14. Ek was verlief op een juffrou, maar dit was dit. Maar verder is dit 'n blur. So lang, dit is verskriklik lang. 33 en dan gaan hulle teen toe nog 33 jaar. Ja, dan gaan hulle seker maar weer 33 jaar wag vir die volgende keer. Ja. Ek sal gaan rugslag swem daar op 74 as dit weer gebeur. maar dit is een fantastische foto's. Ja, dit is fantastische foto's. Ja, ek sien als video's en alles daar op Netwerk 24 en ook baie foto's. Ek kan ook nie, wanneer was 33 jaar gelede, as mense vinnig dink, het moes hier in die 80's gewees. Ja, so dit is nogal baie lang terug. Goed, die Volksbladse voorblad is waarmee ons afsluit. Ek sien verrassing vir siek 16-jarige. Ja, wat so vreemd gespel is, want dit is een woordspeling op Ferrari. En dit is een 16-jarige kankerleier van Kimberley, sy lei in agressieve breinkanker, Kylen Grobbelaar, en een van haar groot drome was om in een rooie Ferrari te rij, en ek sien nou het een kaartklap daar in Bloemfontein, en het het vir gereel, en sy het in een rooie Ferrari gerij, saterdag saam met haar pa, en sy het ook een klein rooie Ferrarikie gekry, een model Ferrarikie wat sy kan hou, en waar sy baie trots is. Ach, dit is net een nice story, en daar is ook net soke mooie foto's daarby, en ja, dit laat die mens net bykie beter voel. Ja. Net om het gesê, was 1988 geweest. Ja, so dit maak sin. Ek dink P.W. Botha was nog president. Ja. Dis ook om het nie gereen het, want hy is gestraf. Nee, ek jok. Dan gaan baie mense met kwaad. Het was net een grapje, krokodil. O, groot krokodil. Dat was sy bijna. Ja, die grensoorlog was nog in die gang. Ek dink het was sy laaste doodsnik. Ja, so dit is baie, baie lang terug. Die ANC was nog verbied. Ja. Ek dink dis ook om het droog was, dat die terroriste kon hardloop en nie swem nie. Het hulle kans om weg te hol. As daar nou water was, dan was daar moeilikheid. Goed, ons gaan haltroep. Voordat jy haltroep, is daar nie internationale nuus wat jy vinnig wou deel nie, Elsa? Ek dink dis iets wat jy wil deel, Hendrik. Ek het net gehoor, kyk, jy het nou genoem die chocolade verkope, neem dalk nou so bietjie af, maar die OEFA het natuurlik instruksie gekry om volgende jaar iewers dan nou, is dit volgende jaar as ek nou my somme reg het, ja, nie hierdie jaar nog iewers, gaan hy nog sy verskyning moet maak, want Prins Charles hulle en Prins Philip en Koningin Elisabeth is baie opgewonde, weet nie hoe vals daai is nie, maar nie te min. Meghan Markle en Prins Harry het hulle swangerskap aangekondig, so ons wil toch maar net ook sê vir die royals, baie geluk. Baie geluk, Hans. Ek is nou jammer, Henry, ek het die story raak gesien. Nee, ek het gewonder, ek het omrecht gehad. Ons het weer gefokus op Queen Mujaji, sy klein niggie, wat ook zwanger is. Nader in die huis.